oorlog in die hoofstad se buitewyke. Maar die soldaten is eindelijk net adrenaline verslaafde mans en een handvol vrouwen wat in spanne van 3 en 5 meeding om als verfbal kampioene gekroon te word. En volgens die organiseerders word kinderdrome hier bewaarheid. Speletjies in die agterjaar, Cowboys en Crooks en daai tipe van goed. En hierdie is half die naaste wat hy ooit sal kom aan 'n Xbox in 'n regte lewe. In scenario verfbal word sekere geskiedkundige oorlogsgebeure, byvoorbeeld D-dag, nagemaak of die spanlede kry 'n taak om uit te voer, soos om 'n vlag te gaan haal. En hoewel daar baie streng reëls is om die spelers teen verfballe te beskerm, bly dit maar 'n sport met sy kwota beserings. Jy kan ernstig seer kry. Dis waarom jy die masker dra. In ons events wat ons aanbied, het ons marshals of refs wat die hele game kontroleer van begin tot einde. Daar's allerlei reëls aangaande jou geweer. Die kompetisie word jaarliks gehou en volgens die organiseerders is enigeen met taktiese vaardighede wat nie skrik vir 'n kliparde verfbal nie, welkom om 'n span in te skryf. Daniela de Plooy, Jenies, Donkerhoek.